Wel, goeiedag en dankie dat jy ingeskakel het. Ek glo en vertrou dat jy sommer 'n wonderlike dag sal beleef. Graag wil ek jou bemoedig uit God se woord en in die boek van 1 Johannes 4 vers 19 lees ons dat ons het eerste lief, want God het ons eerste lief gehad. En so wanneer ons kyk na God die Vader, sien ons iemand wat totaal en al sy liefde aan ons openbaar het deur sy seun Jesus Christus, wat vir ons aan die kruis gesterwe het. En wanneer ons sê ons het lief, want hy het ons eerste lief, kyk ons na dit in 'n praktiese manier. Met ander woorde, is ons geduldig soos wat God geduldig met ons is? Is ons vriendelik teenoor mekaar soos wat God sy vriendelikheid aan ons openbaar het? Is ons vinnig om te vergewe soos God getrou en regverdig is om ons te vergewe wanneer ons ons sonde bely? Gee ons gou moed op of hou ons aan om te glo en vertrou? Weet jy, God gee nie op nie. Hy het 'n plan gemaak. Sy plan is Jesus Christus. En wil jy as 'n volger van Christus nie vandag die keuse maak om in liefde te wandel? Om lief te hê, want God het ons eerste lief gehad. Met dit in gedagte, kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Vader, ons sê dankie dat U visie vir ons is om U liefde te betoon aan ons medemens, Here, want U het dit aan ons betoon. So Here, uit daai liefde vir ons wil ons vandag wandel en ons wil bewus wees van dies aan wie U U liefde wil openbaar. Heilige Gees, lei ons en wys ons. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Wel, dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n liefdevolle dag beleef in Jesus naam. Amen.